maats, welkom hier bij Glow Up. Ek is so blij, julle het ingeskakel hier bij ons vandag. Ek geniet het om elke week bykie met julle te gesels. Hierdie week praat ons verder oor die vrug van die gees. Maar voordat ons nou oor die volgende eigenskap gesels, kom ons gaan en dan loof ons hier. Lekker gaan. Want alles ontstaat door die bloed en kracht. Die genade is groter als wat ons kon denk of droom. Vergifnis, vrede en die toekomst al met die. Alles in staat door die bloed en kracht. Die genade is groter as wat ons kon denk of droom. Vergifnis, vrede en die toekomst saam met die.
die wilde van die Heer, gekleed in majesteit, die hele aarde juig, die hele aarde juig. Hy klee homself met lig en duisternis moet vlug, begin en die einde, begin en die einde. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien hoe groot is ons God. Eeuwe kom en gaan en tyd is in sy hand. Begin en die einde, begin en die einde. Welkom terug, maats. Ek hoop julle het so lekker die Here geloof en geprys. So, ons praat ons nou oor die vrug van die Gees. Laasweek het ons gepraat oor liefde. En hierdie week gesels ons oor vreugde. Nou, wat is vreugde regtig? Kom ons lees die story van die verlore seun. Dit staan in Lukas 15 vers 11 tot 31. En ek dink hierdie story wys ons regtig wat is vreugde en wat bring nie vreugde vir ons in ons lewens nie. Die story gaan so. So eendag was daar 'n pa met twee seuns gewees, 'n jonger broer en 'n ouer broer. En eendag het die jonger broer na sy pa toe gegaan en vir hom gevra of hy asseblief sy erfporsie kan hê. Nou, in plaas van eendag wanneer hulle pa oorlede is. Die pa verdeel toe sy boedel tussen die twee broers. Die jonger broer vat toe al sy geld en trek weg, trek uit die huis uit. En daar gaan hy en hy spandeer al sy geld op alles wat hy wou gehad het en spandeer het op vriende en 'n hele slegte lewenswyse. En dit is seker hoe hy gedink het, hy gaan vreugde vind deur al hierdie dinge te hê en te doen wat hy nou wou met die geld wat hy gekry het. Maar geld hou ook nie vir altyd nie. En toe het hierdie jonger boetie weer gekyk en al sy geld was opgewees. En
Daar waar hy geblei het, kon hy nou nie meer langer bly nie en hy moest nie nou werk soek. En op een stadium sê een boer toe na vir hom, weet jy, dis reg, jy kan my varke kom oppas. En hy pas die varke op en hy was so honger gewees, dat selfs die varke se kos vir hom lekker gelyk het. En terwyl hy daar sit en hy somme bedroef, hy is hartseer, dink hy, weet jy, selfs my pa se werkers lewe nou beter as wat ek doen. En hy voel hy gaan nou terug aan huis toe en vir sy pa vra of hy asseblief as 'n werker in sy huis kan lewe. En hy stap toe en hy gaan toe terug huis toe. En die pa sien sy seun aankom en sy jonger seun val voor hom neer en sê vir hom: "Pa, ek is so jammer. Ek het gesondig teen pa en teen die Here. Asseblief kan ek as 'n slaaf in pa se huis werk." En wat dink julle het hierdie pa gedoen? Ag, hy was vol vreugde gewees om sy seun te sien. Hy het hom nuwe klere aangetrek en hy het gesê alles is vergewe. Hy was net so bly dat sy seun teruggekom het huis toe. En hy het gesê julle moet 'n lammetjie slag, die vetgemaakte ooi, en ons gaan fees vier omdat die verlore seun teruggekom het huis toe. En terwyl dit nou alles gebeur, het die oudste broer was in die veld en hy terugkom huis toe en hy sien hom, maar wat gaan hier aan? En een van die slawe sê vir hom: "Jou broer het teruggekom huis toe en ons vier nou fees en ons is vol vreugde daaroor." Maar hy was kwaad, want hy het hierdie hele tyd by sy pa gebly en hy het gedoen wat reg was en nou word sy broer nie met open arms weer verwelkom. En hy voel nie dit is reg nie. Maar sy pa praat toe met hom en hy sê vir hom: "Luister, jy en ek ons is nog die hele tyd hier so by mekaar en wat myne is, is joune. Maar kom in die huis aan en wees net vol vreugde, want jou verlore broer, die verlore seun, het terugkom na ons toe." Oké, maats, so daar's 'n paar dinge wat ons kan leer uit die verlore seun se verhaal. 'n Paar dinge oor vreugde. Nou daai gevoel van vreugde wat die pa gehad het, dit is nou hoe ons moet voel teenoor ander mense. Ons kan kyk na die verlore seun en wat hy gedink het gaan vir hom vreugde bied in die lewe. Hy het gedink dinge en ervarings gaan vir hom vreugde gee. En tydelik kan dit, wanneer ons miskien 'n nuwe iPhone wil hê en ons kry dit, dan voel ons bietjie vreugde, maar dan gaan dit ook maar verby. Maar wat gee vir ons daai innerlike vreugde wat vir altyd hou? Paulus sê in Handelinge 2 vers 23: "In u teenwoordigheid sal my met vreugde vul." En dis presies dit. Dis nie net Paulus wat dit sê nie. Oral in die Bybel kry ons daai innerlike vreugde kom wanneer ons in die teenwoordigheid van die Here is. Wanneer ons bid, wanneer ons saam met die Here stap, dan gaan die vrug van die Gees vreugde in ons lewe kweek. En wat ons nog kan leer is dat die ouer broer, hy kon nie vreugde voel vir sy jonger boetie nie. En ons is baie keer so. Ons kan nie bly wees en vreugde voel vir iemand anders wanneer goeie dinge met hulle gebeur nie. Maar ons moet. Dit is daai pa het vir sy seun gesê: "Kom in en jy moet saam met ons fees vier omdat jou broer teruggekeer het." En maats, waar gaan hierdie hele vergelyking eintlik? Die verlore seun is ons. Wanneer ons uitgaan en ons doen sonde en ons dryf weg van die Here af. En dan is daai pa, dis God. Wanneer ons terugkom, dan maak hy nie vir ons die deur toe nie, maar hy het vreugde en hy is so bly en hy verwelkom ons met oop arms en die engele vier fees en hulle is so bly wanneer jy terugkom na die Here. En hoe ongelooflik is dit om dan te weet dat God net absolute vreugde vind in ons teenwoordigheid wanneer ons terugkom na sy huis toe en na sy koningheerskap uit toe. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam.
Here, dankie dat ons so baie kan leer van vreugde hierdie week en wat het regtig is. En Here, mag ons asseblief in ons eie lewens identificeer, waar dink ons kry ons vreugde? Is dit dinge, is dit mense, is dit ervarings? En kan ons terugkom na U toe en ons vreugde vind in die Here? Want dan gaan ons 'n innerlike vreugde hê wat nie gaan ophou nie, wat nooit gaan stop nie. En mag ons daai vreugde met ander mense deel en mag ons ook vreugde hê in ander mense se suksesse in hulle lewens. Here, ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. OK maats. So, ons gaan nou na die kunstkamer toe en dan gaan ek vir julle 'n lekker aktiwiteit wys wat julle kan doen om julle te herinner van die verlore seun en daai vreugde wat ons in ons lewens moet hê. Maats, welkom hier in die kunstkamer. So, voordat ons begin met ons aktiwiteit, gaan ek nou vir julle vertel van ons plantjies. Onthou julle laasweek het ek vir julle gesê ons gaan die plantjies plant en die maats by die kerk gaan my help besluit watter plantjie gee ons die meeste voorwater en watter een die minste. Hulle het besluit dat die eienskap liefde moet die meeste water kry en die eienskap selfbeheersing moet die minste water kry. En kyk wat was die resultate gewees. Sien julle? Nou het liefde, die plantjie wat liefde voorstel, het vreeslik gegroei. Die ander lyk heel okay en die plantjie wat selfbeheersing voorstel, het nie so lekker gegroei nie. So, ons gaan dit nou elke week doen en dan sal ek vir julle wys presies hoe die groei van die plantjies aangaan. Okay, so vandag gaan ons boekmerkies maak. Sien julle wie dit is? Dis die verlore seun, sy pa, die oudste boetie en die varkie. So, kom ek wys vir julle hoe ons dit gaan doen. Wat ons gaan nodig hê vir hierdie aktiwiteit is paperclips, jy kort stokkies, Romeinse stokkies, sulke wattebolletjies of jy kan papier gebruik, ogies, gom, 'n sker en enigiets anders wat jy gaan gebruik om die mondjie of die baard of die wenkbroue of enigiets soos dit te maak. Want jy kan maar 'n bietjie kreatiewe lisensie hê, jy kan maar doen net wat jy wil om hulle vir jou spesiaal te maak dat jy nou kan onthou watter een van die karakters dit is.
Ok, so ons het nou al geleer van liefde en van vreugde. Ons gaan verder praat oor die rest van die vrug van die geest oor die volgende paar weke. Onthou om in te skryf vir ons competitie. Jylle kan een lekker speaker en een paar ander prijse wen. Wat moet jy doen? Jy moet een gedig, een story of een liedje skryf oor die vrug van die geest. Enige van die vrug van die geest. Dis jou keuse. En dan stuur jy dit in na my e-posadres toe of jy kan het vir my Sondag by die kerk gee. Ek kan nie wag om alles te sien wat jylle geskryf het nie. Ok, dan sien ek jylle volgende week. Bye!